Hi julle, ek is Carla Grobler, 'n arbeidsterapeut hier in Centurion. Ons gaan vandag bietjie gesels oor bilaterale integrasie en hoe dit my kind se funksionering beïnvloed. So ek het twee kante van my lyf. En hierdie twee kante van my lyf moet in 'n gekoördineerde manier kan saamwerk om take te verrig. Dink aan eet, swem, fietsry, baie meer as dit natuurlik. Wanneer die twee kante van my lyf sukkel om voldoende saam te werk, kan dit maak dat ek met groot motoriese take sukkel of dalk lomp voorkom. Hierdie kan ook beïnvloed word as 'n kind tog nie 'n dominante hand gekies het nie, want een is nie baashand en een helphand nie, wat dan ook kan maak dat hulle sukkel, of wanneer 'n kind nie hulle midlyn wil kruis nie, wat kan maak dat hulle met bilaterale integrasie sukkel. As ons bietjie kyk na bilaterale integrasie, hierdie kindertjies kom gewoonlik baie lomp voor. Hulle sukkel om groot motoriese taakies uit te voer en hulle kan nogal angstig raak omdat hulle dan lomp voorkom en nie soos die ander maatjies groot taakies kan uitvoer nie. As jy dink jou kind sukkel met bilaterale integrasie, kan jy my kontak by 084 581 0644. Alternatiefelik kyk op die OTASA webwerf om 'n arbeidsterapeut naby aan jou te kry.